Goeiemôre. Dit is vandag Dinsdag 28 Oktober en ons is besig hierdie week met 'n reeks met die naam System Update Required. Vandag wil ek fokus op die stelling Battery Low. Dit is vir my die aakligste woord om te kry in 'n dag as my foon of iPad of rekenaar ewe skielik vir my begin sê my battery is pap. En daar is dalk 20% oor, later 10% oor, totdat die foon afgaan en net 'n swart skermpie wys. Nou die afgelope maand, met mense met wie ek te doen kry, hoor ek gereeld, ons funksioneer nou maar net op autopilot, of ons batterye is maar net pap. En is asof ons in 'n seisoen is waar mense voel, jy's eintlik nie teenwoordig nie, of jy sweef net, en jy merk net boksies af om by die einde van hierdie jaar te kom. Die jaar staan na einde toe, maar het voel asof alles wat nog moet gebeur, dalk net so bietjie te swaar raak op die skouers. Dit is die verloop van die lewe, maar vir ons as gelowiges voel ons egter partykeer skuldig dat ons ook soms swaar kry beleef, of dat ons batterye ook pap word. So eintlik maar asof ons nie so mag voel nie. Dat ons moet toestemming kry om normaal te wees of weer te herlaai. Jesaja 40 vers 30 tot 31 sê die volgende: Selfs jong manne word moeg en raak afgemat. Selfs manne in hulle vleur struikel en val. Maar die wat op die Here vertrou, kry nuwe krag. Hulle vlieg met arendsvlerke. Hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle loop en raak nie afgemat nie. Nou ek en jy weet egter dat alles nie net in plek val wanneer jy glo nie. Die lewe gebeur ook met gelowiges soos ek en jy. Hierdie teks herinner ons egter dat ons nie ons oë van die Here moet afhaal nie, maar ten midde van omstandighede eerder te verwag dat God by ons is, bewus te wees daarvan dat God by ons is. Wanneer mense dan uitstyg en anders optree, tree die gevoel in dat ek op arendsvlerke sweef. Ek wil jou hierdie week uitdaag. Elke keer as jy op jou foon of laptop of iPad 'n boodskap kry, jou battery is pap. Vat 'n breek. Gebruik dit om 'n ruskans te vat en dan vir die Here te sê hoe jy dan voel. Gaan drink dalk 'n koffie saam met 'n vriend of 'n vriendin. Gaan stap 'n draai en vat jou ruskans. Herlaai jou battery en laat die Here vir jou krag gee. Kom ons bid saam. Here, partykeer word ons ook maar net moeg. Partykeer word ons oorweldig. Here, maar dankie dat ons al ons gevoelens en emosies vir U kan gee. Here, dit is hier aan die einde van die jaar waar ons almal partykeer ook maar net kan sê, ons is moeg. Maar Here, ons wil vir U kom vandag vra dat U vir ons sal daar wees en vir ons die krag sal gee om tot die einde van hierdie jaar uit te kom. Mag ons gelei word deur U Heilige Gees en mag U ons bystaan. Amen.